van dis ons land, dis ons staat. In sonne soek kan ons gaan stories haal. Waar ons lewe in die duine hoog gebou het sand, die helde see en die goue staal. Die landskap wat oor generasies vertel, die harte wat in ritme met die golwe val. Ons land, ons taal. Goeiemorgen, welkom by Klets Kompas. Nou ja, eerste kom altyd die nuus na so kort kuiertjie by die winkel en in vandagse insetsel kan jy na die volgende kyk. Gister het inwoners van Eros, dis natuurlik die woonbuurt waar ons kantore ook hier in Windhoek is, ingespring en die munisipaliteit gehelp om slaggate reg te maak. Nou, na die baie lekker reën wat ons gehad het, is daar natuurlik baie slaggate. Tanya Bauza was gister daar en sy het met van hierdie vrywilligers en ook met iemand van die munisipaliteit gesels. There has been a rise of fraudsters impersonating NATIS officials. Please always be vigilant and never make payments that aren't at a legitimate payment counter. The Roads Authority does not accept payments via e-wallet, Blue Wallet or Easy Wallet. Stop. In a questionable situation, stop and think before parting with your money. Challenge. It's okay to reject, refuse or ignore requests that make you uncomfortable. Report. If someone approaches you for a fraudulent transaction, inform a recognized NATIS official immediately. Roads Authority. Safe roads to prosperity. Tyd om nuus te gesels in die nuusstoel vanoggend is Henriet Lamprecht. Goeiemôre Henriet. Hallo Dani, hallo aan al ons lesers. Nou ja, gister het die Suid-Afrikaners daarom nie weer houe gekry nie. Hulle mag nou weer dopie drink. Wat sê jy het seker vriende in Suid-Afrika? Wat sê hulle op die sosiale media? Al wat ek kan sê is hulle het self besluit om te stook. Daar's baie stokers onder my vriende in Suid-Afrika. Nou, wat beteken dit so? Hulle gaan nou nie meer die winkels en die handelsmerke ondersteun nie. Dink jy hulle is gespeen van die drankwinkels? Hulle het nou hulle eie handelsmerke. Nou ja, as jy uit Suid-Afrika uitkyk, vertel vir ons om hier op die kommentaar, wat dink jy oor die nuwe regulasies wat daar aangekondig is? Hulle het ook gister hulle eerste besending van COVID-19 entstowwe in Suid-Afrika ontvang en ons gesprek gistermiddag deur gesondheidsowerhede het gegaan oor die entstof. En Riet, hulle het aanvanklik gesê einde Januarie en dis nie meer einde Januarie. Nee, die minister van Gesondheid en Maatskaplike Dienste, Dr. Kalumbi Shangula, het terecht gesê einde Januarie, begin Februarie. Gister het Dr. Ismail Kachitai, wat deel is van hierdie taakspan vir entstowwe, gesê moontlik middel Maart. Nou, aan die een kant voel ek dit is 'n goeie ding, want ons taakspan, wat nou vir die uitrol verantwoordelik is, het nou eers begin vergader. So as dit nou daar nie nou moes gekom het, dan was ons nie reg nie. So daar gee ons om nou tyd om voor te berei met al hierdie logistieke reëlings, wat 'n klomp reëlings is. Nou ja, het maak my so 'n bietjie bekommerd dat hulle nou eers begin vergader het. Die entstof is al baie lank op die kaart. Nou Henriet, as jy ook kyk na kommentaar op ons voorblad gister, ons gaan nou van het wys, maar
baie mense glo nog steeds hierdie samensweringsteorieë en hulle sê ook, maar hulle stel die belang om die enstof te kry. Ja. Nie belangrik is, die regering het ook gesê, jy kan self besluit, ja, dis nie, ja. Jy word nie gedwing. Dis nie verpligtend, jy besluit self. Besluit, ja. En jy voel dikwels, jy weet, as jy kyk na, want ons monitor die kommentaar, ja. Dan wil jy so gaan in Afrikaans, hande in die hare. Hoekom? Ja. Dink jy, dis maar net een minderheid mense wat so hard praat teen eindstowwe, en die meerderheid is positief daarover, maar hulle is stil. Ja, Dani, ek dink die mense wat teen dit is, is meer, Engelse woord is vocal, hulle laat hulle self weer geld, maar iets wat Roselina de Wee, sy is by die Wereldgezondheidsorganisatie, en ek kan dink die mense hierdie samensweringsteorieë maak hulle mal, en wat sy terecht gesê het, en mense moet so daaraan dink, dis nie die eerste eindstof in die wereld nie, ons allemaal is teen polio en mazels ingeënt, dit is net nog een eindstof, ek dink, en wat sy ook gesê het, omdat die proces so vinnig gegaan het, daar is nie stappe gemis nie, daar is nie, dit het net vinniger gebeur, omdat dit nou noodzakelijk is in die hele wereld soek dit, maar dit is dier die selfde processe as polio en mazels, en ek dink die wat so klaar is ook teen polio en mazels ingeënt, so dit is net nog een eindstof, en jou keuse is daar om dit te kry of nie. Nou, wat sê julle, kom ons loer gou 'n bietjie na van ons lesers se Facebook kommentaar, nou, Ivermectin, 'n klomp mense, Gerard Byleveld sê, maak dit net dringend beskikbaar vir voorkomend as ook kritieke behandeling, hy sê ook, dit is relatief goedkoop, maar dit gaan nog 'n paadjie vat, daar is planne om het vir menslike gebruik in Suid-Afrika en hier te wettig, maar dit gaan nie oornag gebeur nie, en is ook nie 'n plaasvervanger, Henriette, dink ek, vir 'n eindstof nie. Nee, dit is glad nie, Dit is maar een so iets soos dexamethasoon wat hulle kan gebruik, maar mens moet ook onthou weer, dit moet deur prosesse gaan, jy moet kliniese toetse en al die goed het, so jy kan nie net besluit dit werk of nie. Ook op Facebook van julle kommentaar, Wynand Maletsky, nou, ek dink uit 'n geldige punt om te sê, dat is groot geld, dis een, en stof het 'n besigheid geword, net soos enige medikasie, en maar hy sê, in my opinie moet medikasie 'n basiese mensereg wees, in plaas van 'n gerief vir die rykes, as dit nie in so'n groot besigheid omskep was, sê hy sou dan nooit siektes wees nie. Ek dink jy ook kan, hy het so halwe waarheid beet, dink jy nie, oor die geld, maar ek dink die hele wêreld probeer vir ons wys, dat lande wil mekaar help. Cyril Ramaphosa het gesê, Suid-Afrika sal ook vir ons help. Ja, en dis waar COVAX ook ingekom het, juist om lande soos Namibië, jy kan ons onbeduid nie vergelyk met Amerika, wat nou baie meer kapitaal het om het aan te koop nie. Ek wil ook sê, jy betaal nie vir hierdie eindstof nie, dit is deel, ek bedoel nou, jy, as ek het nou self gaan kry, dit is deel van 'n immuniserings, normale immuniseringsveld, toch, ons het ook nie betaal vir polio of mazels nie, so, jy betaal nie vir dit nie. Die regering betaal daarvoor. En nog eenetjie, op Facebook, Samantha Simon, dis nou maar oor gister se uitslaa, maar ek wil dit wys, want gister het hulle weer gesê, ek dink, as nou soveel skole en soveel leerlinge onder positiewe toetse, en sy stel voor, maar wat sy wil hê mense moet sê, watter skole, want ons moet weet. Dink jy, het is goed dat hulle nie sê watter skole nie, want hoekom dink jy sê hulle nie, wat die skole dit is? Dan nou, ek is ook een ma en ek het een kind in die skool en ek gaan nou nie sê in wat die skool sy is nie, maar ek sou graag wel weet. Maar aan die ander kant dink ek is hulle ook bang vir victimisering. So die ministerie van onderwijs hanteer die proces, sorg dat die regte protokol gevolg word. So ja, dis een catch-22. As ouers sou ek wel weet, maar ek verstaan ook die ministerie dat hulle nie skole wil victimiseer en uitsonder nie. Ja, praat saam en sê vir ons wat dink jy daar word. En reed ek dink aanvankelijk, jy weet, met die begin van die pandemie en selfs later, skole, sy naam is wel genoem, waar in Namibië groot uitbrekings. Ja, ja. Werkelijk was, en aan die begin ook werksplekke, maar die is, ek meen, dit kan enige plek gebeur, so. Ja, ek dink, dit is nou al so algemeen daar, nie, ek dink, dit is meer nodig, he. Ja, ook op ons voorblad vandag, ons zoom so bietjie in, boere langs die Oranje rivier, wat versigtig moet wees, die vloedwaters kom af, die garriep
'n dam, 'n massiewe dam, sy sluise is oopgemaak en Ronel Rademeier berig dat daardie water eers hier later die week in die naweek se kant aan die Namibiese oewers van die Oranje rivier gaan afkom. Elvira Hatting berig ook oor die vooruitsigte vir reën en hoe die mielieboere bietjie sukkel in die natlanderye. Soos hierdie aanhaling sê, dit moet jou sê, dis goed lekker die eerste keer om die trekker uit die modder uit te trek, maar daarna is dit nie so lekker nie. Die reën kom weer, maar eers so teen volgende week en dan kom ons gesels net gou oor die blitstoetse. Dit was nou 'n lang, jy weet, gewik en weeg, maar die owerhede sê nou Namibië gaan ook blitstoetse gebruik. Waar presies wil hulle dit doen? Dani, dis juis in plekke waar daar groot groepe mense by mekaar is, soos byvoorbeeld by 'n skool. Want jy wil so vinnig as moontlik die kontakte uitsonder en daai kinders isoleer. So tronke waar ons nou ook aan mekaar gevalle sien, grensposte, so dis basies waar groot groepe by mekaar is, skole, tronke en dan nou ook by grensposte. Maar die groot vraag is, wanneer? Wanneer? Ja, dit weet ons nou nie. Dis die miljoen dollar vraag. Ja, dis selfs nou, ons weet daarom vir die enstof is daar nou 'n nuwe aanduiding, maar vir daai en ongelukkig nie. Ek wil so vinnig bietjie aanblaai. Kom ons, ek wil maar net vir ou Loftie se spotprent ook vir julle 'n bietjie wys. Ons gaan ja, uitgaan. Okay, nou ja, eer Namibië verskriklik in die nuus. Hy ookie sing, I believe I can fly. En is al maar moet sing, papa, die bal hier is op pad, sê Loftie. Dankie, Loftie. En mooi reënfoto's ook weer vandag in die koerant. En, let sê, hy nie bok, nee, het, toe allemaal nou so aangaan oor die endstowwe weer en alles, toe sê hy op ons Facebookblad, hy stel net belang in die reënberg. Hy wil net weet wanneer reën dit weer. Ek is met hy nie. Nou ja, ons moet nog so bietjie vasbyt, sê die weerprofete, tot volgende week. Dankie, Red. Dankie, Dani. Bly ingeskakel. Om te help om die slaggate in Windhoek reg te maak. Omdat ek wil graag ook dat die paie gate moet reggemaak word. Toe die dominee nou vir ons vra, toe sê ek nie, ek sal kom en graag wil help. En dit vol die werk vinniger kan klaarkom. En daar is baie gate in die paie, dan moet die reën toe. Ek actually got involved, because I mean, we are asked to volunteer. So, since I know that we are number one in Africa, I still want to maintain that spot. So, we maintain our good spot, roads in Africa. Number one, Namibia, here we go. Cheers. Actually, I have had the call. You say that anyone is welcome to come and take part in this project. So, that's why I have come here. Especially we who are commuter from the location, Rehoboth or wherever. If you find yourself that you don't have a job, so let's join. It's our city, it's our people, it's our roads. So our roads, it must be the best for the car to travel. And that is to make me to come and join, because we want our road to be the best road. But I urge also the community and all stakeholders in the business, like in the tourist, as well as taxi and any business people, you know that you do have a car, send your people so that they can join, so we can make a difference. Just stad Windhoek dat hierdie mense vrywillig kom help het.
Ja, omdat onze Citische mensen hier kromportels ons kan niet alleen klaarmaken. Dus komen die volunteer gevraagd dat voor ons help krijgt, dat ons die hele portels van die paai klaarmaken. Zo, ons is baie blij voor hier mensen voor ons om help om volunteer. Maar dat is baie slaggaten. Dat is verschrikkelijk baie. Is baie. Dit ding, hier portels zal ons misschien tot juli maand vat. Ons kan niet nog klaarmaken. Omdat die regen was baie regen is. Nou is hoekom die paie so klomp potos gehad het. Soos ons van City en soos baie bly vir hierdie mense vir ons help. Hoop jy het lekker saam gekuier. Nou, elke dag in Market Watch, dit is ons seksie in die koerant met finansiële en ekonomiese nuus. Natuurlik 'n groot klomp interessanthede, byvoorbeeld besighede het opnuut minder krediet geneem by banke. Dis ook 'n gevolg van die pandemie. En dan een van die dinge wat nou groot in die wêreld is, is natuurlik Robinhood en aandele in GameStop. En 'n berig daaroor in Market Watch deur Algetto Greg en Robin Tyson, hy is 'n bekende media man in Namibië, sê onder meer dat daar op ons plaaslike aandelebeurse ook vir klein beleggers, mense moet 'n paar duisend dollar hier en daar geleenthede moet wees om in aandele te belê waardeur hulle goeie winste kan maak. Nou ja, ek persoonlik is nie 'n kenner op daai gebied nie. So ek is heeltemal te bang dat die geld dalk verdwyn of die prys daal ewe skielik en dan verloor jy eerder as wat jy wen. Nou ja, laat weet wat jy dink. Ons wens vir jou 'n mooi Dinsdag toe.